Maar met die het my storie toe nou begin van al die afdraandes in die hele rock scene. Maar maar dit is 'n, kan ek dit sê, dit is amper asof jy geset up word vir dit, nê. Nee? Want ek het dit nou as 'n ou wat in rugby gewerk het vir 10 jaar, in professionele rugby gewerk het. Dis amper asof al ouens word geset up, nie in 'n manier om te fail in hulle business en of hulle trade nie, maar om te fail spiritually. Dit is 'n absolute swak en ek dit sê, demoniese kultuur. In die sin van dat drugs, vrouens, alkohol, dit is so maklik bekombaar. Verstaan, dit is amper so second nature of dit kom amper saam met die package, Dis waar. né? Nee? Ja. So ek verstaan dit. Want die druk op die ou wat nou in jou posisie was, en ek het nou rugby spelers hier gehad en ek was self 'n rugby speler. Ja, ja. Verstaan, al was ek nie noodwendig in die professionele scene as 'n speler nie, was ek daar as 'n administrateur en ek het dit goed gesien en ons moes daarmee deel. En die pressure wat ek gesien het op daai ouens is insane. Jy weet, in die ou wat veral, daar's ouens soos Jaco van der Westhuizen en so aan wat outspoken Christian men was, wat soos nie sommer partytjie toe gegaan het nie. Hulle het hulle self liewer verwyder daarvan, want hulle het geweet dis die enigste manier hoe hulle eintlik oorwinning kry, is om nie daar te wees nie. Die oorwinning is eintlik in die keuse om nie te gaan nie. Dit is waar. Maar ja, sorry. Ek besef net soos hoekom so baie mense Dis wat 'n in die ware stelling wat jy maak. Ek het nooit so lank gedink nie. Dit is eintlik half of jy so half geset up word vir dit, maar jy weet dit nou nie in die begin nie. Ja, jy doen nie. Ek meen, die meeste mense gaan in dit in met goeie intensies om 'n goeie musikant te wees of om 'n goeie rugby speler of whatever dit is, 'n goeie movie star of akteur of wat ook al, en dan begin daai pressures inkom en die norm is amper kom ons drink of kom ons gebruik drugs of kom ons slaap saam of Dis kom waar, ons ja. vind comfort in hierdie ander goeders, want God gaan nie vir ons comfort bring nie. Inteendeel, God word nie eens gemention nie. Soos kom ons los vir God net by die deur as ons instap.